My naam is Pierre Marks en ek is die netwerkkoördineerder van die mediese sektor. En vandag praat ons oor die doktersnetwerk. Ons kyk terug na 2023, maar ons kyk ook waarna ons kan uitsien in 2024. In 2023 het ons netwerk aansienlik uitgebrei. Ons het natuurlik dit reggekry deur dokters in te bind in 'n gemeenskap wat dieselfde belange, dieselfde behoeftes, maar ook dieselfde uitdagings in die gesig staar. Ons het natuurlik relevante sake aangespreek namens ons dokters, soos natuurlik die nasionale gesondheidsversekering. Ons het gekyk na wetswysigings, maar ook individuele sake wat arbeidsregtelike aspekte het. Ons het verder gegaan en as 'n skakel opgetree tussen ons jong dokters en die departement van gesondheid en die uitdagings wat hulle in die gesig gestaar het gedurende hulle plasings vir hulle gemeenskapsdiens. In 2024 gaan ons natuurlik voort met werksbeskerming. Ons gaan natuurlik verder kyk na werksfasilitering, maar ook voortgesette leer deur middel van ons unieke platform. En natuurlik die hoogtepunt hierdie jaar waarna ons uitsien, is ons eerste dokterskongres. Ons gaan alles hierdie aanbied in 2024 en as jy wil deel vorm van hierdie unieke gemeenskap, kan jy slegs op die skakel klik en vandag inskakel by hierdie netwerk. Saam kan ons veilig, vry en voorspoedig wees.